Daar was nie brieke op hulle nie hoor. En hierdie mense is net so spesiaal vir my. Vir almal van julle wat hier so staan, ek mag sing hierdie song vandag vir julle hoor. Ek hoop ek kan hom klaar sing. Aunty Rina was 'n super vrou gewees en sy het super mense gemaak. Hulle is die goud van harties, hierdie mensies wat hier voor staan. Dis die mense van Mr. Salad. Dis die dogters, dis die pa en dis die kleinkinders. En ons almal rondom hierdie dam is lief vir almal van julle. En ons gaan julle ma mis. Ek kan nie praat nie, maar ek... Dankie dat julle gekom het. Ons sê ook dankie vir daardie aangrypende liedgebed. Ons gaan nou net gauw na die skyfie vertoning kyk en dan gaan ons
ons vereniging, so die skuifvergadering klaar maak, is julle welkom om na vore te kom en enigiemand wat ietsie wou sê en dan die finale bedanking sal Erik doen en dan gaan ek die begrafnisbrief net weer aan u voorhou. Kom ons kyk gerus. When we lose all mind.
Ek weet dat Erik die finale bedankings gaan doen.